Wat is 'n nisboer? Dis een vraag met baie antwoorde. Dis iemand wat droom, dink en by uitstek doen. 'n Baanbreker wat eindelose moontlikhede in 'n klein begin sien of binne 'n groot boerdery 'n nisruimte skep. 'n Nisboer is iemand wat op 'n algemene manier met 'n nisproduk boer of op 'n nismanier met 'n algemene produk. Dit alles en meer om van ons land en landbou 'n beter plek te maak. Ons soektog na inspirasie gaan voort. Mali besoek 'n piesangboerdery in die tropiese Tzaneen. Ons kyk wat se nuwe innoverings 'n bekende gesig op nisboere, Gideon van der Merwe, mee besig is. En Simonia leer van die Moringa net buite Nelspruit. Welkom by nisBOERE. Dit is lekker om julle weer hier te hê. Corneille, vertel ons 'n bietjie van die ranglys. Nee, ek sien dit raak nou baie interessant met twee episodes oor kan enigiets nog gebeur. So ons hou asem op om te kyk wat vandag gaan gebeur. Ja. Gideon, jy's so ou bekende hierso op nisBOERE. Vertel ons 'n bietjie van waar jy kom. Ja, nee, wat ek is soos jy weet, ek is wenner van die eerste reeks van nisBOERE. Baie lekker om hier te wees. Ek het 'n paar interessante goed om met julle te deel later vandag. So ja, kom ons vat dit maar dan. Gideon, is vir my lekker om jou te ontmoet. En kom ons gaan kyk na Piesangs en Hazyview. Piesangs is nie net ryk in weefsel, kalium en vitamiene nie. Die plant is soos iets van 'n ander planeet af. Mali kuier by die PP boerdery in Tzaneen om meer van die piesang te leer. Pierre, hoe lank boer jy al? Ek het die plaas by my pa oorgekoop so 15 jaar terug, maar ek het ook 15 jaar voor dit vir iemand anders ook geboer. Ek sal baie graag wil gaan sien hoe julle oes en hoe lyk die piesangs en so aan. Kom ons gewys vir jou. Absoluut, baie dankie. Kom Wat is ons gaan. Verduidelik net vir my die groeiproses. As jy hom plant, is dit 'n weefselkultuur wat ons aankoop. Hy is baie kleiner as dit. En dan plant ons hom in hierdie voortjie wat ons gemaak het. Natuurlik moet ons rip met 'n bulldozer en ons moet ploeg en dan trek ons die voor en plant ons hom binne in daai voor. En van daar af is dit maar net water en kunsmis. 'n Piesang is die enigste boom wat as jy hom geoes het, wat jy hom afkap. Okay. Die seier los ons en hy vorm die volgende tros. Jy sal sien daar's die volgende een. So Okay. ons probeer hom so sterk dat hy elke 6 maande vir jou 'n tros gee. Kom ek wys jou wat maak hy voor hy blom, waar ons weet waar hy 'n blom stoot. Jy kan sien hier is 'n baie gesonde plant. Ja. Kyk hoe dik is hy, kyk hoe lank is hy. Verskriklik. Hy is omtrent 6 meter lank. Hy leun Ja? na die binnekant toe waar jou lig is. Hy wil plek maak vir die blom om uit te kom. Okay. Ek kan vir jou daar 'n voorbeeld wys waar hy die geleen het en die blom uitgestoot het sodat hy plek het om die blom uit te stoot. Wow. So ons sal nou kom en die paal insit sodat hy nie heeltemal op die grond val nie. Ek gaan jou gou voorstel aan Ralf, my plaasbesieder. En Jan, Ja, vielen Jan. ja, vielen koos. Ja. Okay. So hy is in beheer van alles. Ralf gaan gou vir die hele proses deurvat. Okay. Je moet eerst die pijl uithalen. Okay, so it's this one? Jy Ja, weet die en piesang hier krap nie. Dis Okay. mooi uithaal. voorzichtig uithalen. Okay. Ons zet bij die andere boom Okay. Moet ek net recht uitstaan. Ja. Okay, is dit reg so? Dis reg. Okay. Dan kom je zo. Kap bikkie. Okay. Trek dit onder. Okay, laat ek kyk of ek kan trek. Okay, maar moet ons hier in trek? Ja. Trek hom dat hy afgaan. Okay. Okay. Okay, Mali, nou moet jy hom daar afkap. Geef hom die kambange, dat hy kap. Stop die hande. So moet ek net. Is dit reg hierso? Ja. Vang je zo. Okay. Is 'n bietjie van 'n mes nou. Okay, wag. Dis hy. Nee, met oefening sal jy regkom, hoor. So nou moet ons hom afkap. Okay. Jy kan sien hoeveel vog is in hom. Ons los hom op hierdie hoogte tot en met 'n stadium, dan sal ons hom mooi skoon maak. Ja. Okay. So ons soek hierdie water dat dit weer kan terugbeweeg in die planting. En wat gaan hier gebeur? Gaan hier weer iets groei so? Jy sal sien die seiertjie is nou hierdie het nog nie een gemaak nie. Maar die So volgende is die volgende een. En Okay. dan zo die een is er nog ander een gegeven. hy gaan nog 'n seiertjie Okay, maak, ja. okay, Hy is 'n bietjie laat, maar dit kan hy ou nie altyd beheer nie. Wow, dis 'n baie interessante Oesproses. oesproses. Dis uniek. Wat gebeur nou hierso? Kom ek wys jou vinnig.
Hy word van die wa afgelaai, word gehak aan hierdie kettinge. Dan gaan ek jou wys hoe ons hom sny. Hy sny hom af van die stronk. Hy word in die water gedip. En ek gaan nou vir jou wys die gradeerders breek hom op en gradeer hom volgens grootte en merkies. Okay, so hier vanaf gaan hy in die water. Gaan hy in die water. Jy kan hom insit, ja. Ja, okay. Ons sit 'n chemikalie in die water, is maar net vir na-oesbederf. Is maar net laat hy nie swamme optel. Okay. So jy kan daai een uithaal. En dan wat jy nou doen is, jy breek, jy sal sien die kleintjies gaan nou aan die ander kant toe en dan breek ons hierdie hande en ons sit dit, ons gradeer dit. Okay. Nadat hy gegradeer is, kom hy na die pakkers toe, sy pak die kratte. Van daar, jy sal sien daar is die paktafels, dan word hy hier opgesit en van daar af gaan hy skaal toe. Van daar af word hy gepalletiseer. Die reuk van piesangs. Vars piesangs. Oh, niks beter hier. Ja, maar nou kan ek vir jou alles wys hierso. Jy kan die verskillende verpakkings sien. Dis van bulkbins. Hierdie goed gaan vir verwerkingsprosesse. Daai is 'n laer graad wat ek nou gewys het, die merkies wat uitgehaal word. Hy is basies reg om uit te gaan en verkoop te word. Hier is verskillende stadiums van rypheid en ook verpakkings en markte. Ons doen alles van die karton vir die lokale mark reg deur tot die verwerkings, drogings en sap. En Pierre, hoe het jy jou markte ontwikkel? Dit moes 'n lang proses gewees het en dit is verskriklik lank. Dis bemarking, soos ons almal weet, is baie moeilik. Dit het my omtrent 20 jaar gevat om hierdie markte te kry. Baie min boere het hierdie afsette. Dit is verhoudings met kliënte. Ons het van supermarkte wat ons voorlewer reg deur tot die informele mark, die bakkie trade soos wat ons dit noem. Pierre, as ek 1 hektaar het, sal dit winsgewend wees vir my om met piesangs te boer op 1 hektaar? Ek dink ou moet kyk na so 20 hektaar minimum. Behalwe as jy iets anders het wat dit kan aanvul. Met ander woorde, as jy ander inkomste het of 'n ander gewas het. My raad aan jou is, jy kan dit doen, maar doen alles 100% reg. Van grondvoorbereiding tot besproeiing, regte plantmateriaal, kunsmis, die hele lyn doen alles 100% reg. Wat dink jy vandag sal die kostes wees min of meer? Dis min of meer R65.000 'n hektaar om te vestig. Maar die voordeel van piesang is binne 'n jaar en 'n half is jy in produksie. Waar jy op 'n avokado of ander gewasse baie lank vat. Nommer 1, jy wag vir bome, nommer 2, wag jy omtrent 4-5 jaar om in produksie te kom. Dis die enigste gewas wat jou so vinnig jou belegging kan teruggee. Dit was baie lekker om vir jou te kuier. Baie dankie dat jy gekom het. Sterkte met alles. Baie dankie. Kyk, Corneille, wat sien jy rondom hierdie piesangs? Dis nou nie 'n gesondheidsproduk vir jou nie, maar Dit is baie beslis. Ek vat altyd 'n piesang se energie werk bietjie langer uit. So jy vat hom so voor jy sport, gedeentjie vat dit werk goed. Dis hoekom ek dink dit die grootste sover ek weet gewasverkoper in die wêreld is. Maar omdat Gideon in daai area groot geword het, gaan ek vandag bietjie meer op sy knoppie druk om sy Gideon, vertel ons wat jy weet. Ongelukkig is daar 'n bietjie kommer oor die Panama disease of die Fusarium. En ek saam met my kollegas, ons is besig om, ek dink, interessante navorsing te doen en ek dink ons sal binnekort 'n produk vir die boere kan aanbied om daai ding nie al te stop. Dis 'n langtermynbelegging, is 'n redelike investering wat jy doen. Jy moet om ten minste jou gronde te laat klassifiseer. Goeie grondsampels voor die tyd te neem dat jy seker maak dat die voedingsstowwe inwerk voor die tyd jou kalke en jou fosfate en goed is. En dan jou ribwerk daar te hê dat daar goeie drenering is, want dis ook een van die redes hoekom mens sekere wortelsiektes in daai zones kry. En 'n ander ding wat mens nie moet vergeet is 'n baie arbeidsintensiewe gewas om te verbou. En hierna gaan kyk ons na Gideon se nuwe planne. Gideon van der Merwe brei nou uit saam met vennote op groot skaal by 'n fasiliteit in Boskop. En sy wetenskaplike brein lewer 'n paar nuwe idees op die mark ook. Ons is nou hierso op die nuwe persele van Can Agri. Dis eintlik 'n uitvloeisel van die ou nisBOERE program wat uitgesaai was waar ons gewys het waar jy in 'n baie klein area groot volume kos kan verbou onder ideale omstandighede en sodoende al die uitdagings wat landbou bied en druk wat hulle op die infrastruktuur het oor die hoof te sien.
Hierdie perseel gaan binnekort gelunch word en ons hoop om dat dit baie belangstelling sal ontketen. AquaSoil is eintlik 'n reeks produkte wat daarop gefokus is om die druk wat landbou op die skaars hulpbronne, dit is nou water, energie en arbeid oor die hoof te sien. Die eerste produk is eintlik soos hydrogel en dit is 'n water en nutriënt reservoir en dit help natuurlik met die uitplant van plante, transplant skok soos hulle sê, oorlewing, gee hom 'n verlengde periode wat die plant nie water hoef te kry nie. Die ander produk is EcoDust wat ons aanbeveel vir boere spesifiek om fotosintese te verbeter, die bevrugting wat bye veroorsaak deur die styfmeel interaksie beter te laat plaasvind en dan ook om die natuurlike predatore wat verstik as gevolg van stof om dit hok te lê. En dan die laaste produk is 'n produk wat is bekend staan as 'n surfactant, dis EcoWet en dit help met die plant se absorpsie toename. Die help die kapillêre krag word verminder, die plant het minder energie nodig om water op te neem. Sy fotosintese en respirasie, alles raak verbeter met die produkte. Ons is heidaglik besig saam met Laeveld Agrochem om dit in die hele breë spektrum van die landbou aan te bied. Soos jy weet, hulle is landwyd. Ons is veral opgewonde in die Oos-Kaap, die sitrusboere daar, hier in Nelspruit, Marble Hall omgewing is dit goed. En dan reik ons ook uit na die myne. Die myne gebruik dit hoofsaaklik om stof te beheer en dan hulle binne die perke in te kom wat nodig is om jou lisensies te hou. Weet, om deel te wees van 'n ekonomiese volhoubare uitdagings om die wêreld 'n skoner en 'n beter plek te maak en te woon en werk en in aardverwarming te keer, hoe opgewonde kan 'n mens weer raak? Gideon, vertel ons van die polymeer wat jy gebruik in daardie produk. Ons het eintlik ons produkte ontwikkel, 3 waarop ons steun en dit is om die druk wat landbou en voedselverbouing het op die infrastruktuur, spesifiek water en nutriënte. Die produk waar jy na verwys is eintlik verwys in Engels as 'n water en nutriënt reservoir. Dit stop onder andere loging, dit stop werk verdamping tee en dit stel stadig nutriënte beskikbaar aan die plant. En dan het ons 'n derde produkkie wat ons ontwikkel het. Hy's nog in die beginstadium waar ons die water se oppervlaktespanning manipuleer en dat die water net makliker en toeganklik vir die plant is. Ek is baie opgewonde oor daai polymeer wat in die plantaksie ingaan omrede dit ook die mortaliteit. Ek weet as jy vir 'n oueboom 6-7 jaar moet wag, wil jy nie graag hê dat hulle mortaliteit is as jy dit kan regkry dat jy ten minste eenvormige bome het. So ek sien daar's baie geleenthede. Is dit koste-effektief? Nee, dit is baie koste-effektief. Anders sou niemand dit gedoen het nie. En die tyd wat jy terugsou, dan ook die nadelige effekte as jy amper soos 'n uittand verskillende dit is belangrik, jy kan dit nie meet nie. En dan net hy het dit mooi gesê, daai kickstart wat jy vir jou plantjie gee in die begin. So kan jy dit kwantifiseer finansiëel, hoeveel is dit werd vir my om dit te doen? Die idee is dat dit jou nie meer gaan kos wat dit jou sou kos as wat jy een boompie verloor het nie. So dis waartoe ons streef om te sê dat die koste wat jy aangaan, moet dit soveel wees dat indien jy 'n boom moet hervestig, dat jy daai gevolg van water. Ja, maar dit is tot die ou as jy dit besproei, is dit eintlik bestuur wat dan gefaal het as een boom doodgaan as gevolg van water. Wat Gideon ook baie mooi probeer verduidelik het, is nou dat jou grond, ek weet nie wat se mooi woord moet stabiliseer of settle nou, né? Want wanneer jy hom neersit, moet hy nog vasgesit word, die water kom op en in daai kry dat die worteltjies afbreek en dan gee dit geleenthede vir saaiëm en van daai vertofters om in te kom. So dit gee net dat die plant baie meer stabiel is in daai eerste rukkie, laat hy nie uitdroog rondom daai wortelvolume. So as daar fout gegaan het met jou aanvanklike vestiging en dan met ander woorde jou druppertjies is nie ingesit of jou besproeiing, dit kan jy kry dat bestuur. Ek dink dit is regtig en ek dink hierdie tegnologie is weer eens iets wat ons baie opgewonde maak. Gideon, baie interessant en hierna kyk ons na 'n vreemde gewas in Nelspruit. Die Moringa-plant is afkomstig van Afrika en Asië en groei vinnig in baie omgewings.
Simonia kuier in Nelspruit om meer te leer. The business started about 2.5 years ago. We stumbled across Moringa almost by accident when we met Zane. Zane was out doing an NGO project in a nearby village, and that's really where we started the business. We've taken it from kind of soil to soul right into your retail stores and obviously into export markets as well. How does the team dynamics work? Julian's our CEO and he's really the sales driver. Okay. I'm more on the operational side, just making sure that everything ties in from the beginning to the end. And then we've got Zane, our senior consulting farmer, who's he really knows the ins and outs of the plant. We use farmers like Zane in the Outgrowers Network. He brings his expertise to the growing process, and then we obviously take it from there and commercialize the product. Tell me about the advantages of farming with Moringa. Even though it is a fast-growing, pretty hardy, drought-resistant plant, you have to be a certain level, not higher than a certain level above sea level. It's got to be a subtropical area. You've got to have a certain type of soil. There is a lot to get it to a commercial value system. You need to be able to have those specifics in place. Okay, guys, I'm going to catch up with you later. Zane, show me the farm. Super. Zane, so what are the medicinal uses of Moringa? It's been around in India for over 6,000 years. Been used as a medicinal plant, and research is slowly but surely now starting to come out. And it's got 94 different nutrients and vitamins. It's got 46 antioxidants and 70 antimicrobials. How did you get involved with it? I was very lucky to have met the guys who owned the farm when I was working with the NGO. I was doing projects down in a rural village down here, and I'd started looking for a farm, and they made me an offer to buy this place that I couldn't refuse. Now show me what they're doing. Okay. And how they're harvesting. All right. Good morning. Morning. You Zach. Yeah, I'm Zach. Show me what you're doing. So you cut it. Yeah. Okay. The green ones only. Only the green ones? Yeah, like this. This. Alrighty. Yeah. So we will now harvest this. This will then get washed. It will go into the drying roll, and then it will get milled. Zach, thank you for showing me. All right, thanks. Zane, so this is where cleansing and drying takes place. That's correct. Okay. So we use purified water and a little bit of vinegar just to get any microbes that are left off it. Because obviously every bit of the process we have to get a certificate of analysis from. So to show that it is fit for human consumption and things like that. So we need to be able to get this into the washing and onto the drying racks within an hour of harvesting. So it has to be a very quick process. So the important things that we look for is things like mold. We look for discoloration of the leaves. We look for any things that hasn't been taken out in the washing process. So after 3 days, we would transport the dried leaves across to our processing facility, where it will get milled into a very fine powder, and that's used in our products from a different size point of view and also from a different range point of view. And I'll be visiting your farm now. Perfect. Let's go. What would it cost to start Moringa farm? If you want to do it properly, organically, you're looking at R500,000. If, however, you're doing it community project driven, you literally need the seeds, you need some labor, obviously, because it is relatively labor intensive, but not to the point that, you know, it can sink the business. But as a small family of 5 or 6, if you've got 100 odd trees, you can make a relatively good living. Now, if you want to take it to this level, where we're going to ultimately be farming 10 hectares on this farm and another 10 hectares on Zane's farm, 500,000 Rand, that gets you your irrigation, it gets you your seeds, it gets you soil feeding, nutrition for the soil, your drying plants, everything right up until the very fine powder is ultimately produced. Okay, apparently it's beautiful by the river, so let me taste. Great. I'm standing here with the smoothie in my hand. Smells absolutely delicious. I'm going to taste some. It's actually really good.
some of our other products that we just thought we'd show you as well. What do you have there? So what I've got here, maybe you need to have a little bite of the blueberry bar. Blueberry bar. What is this, a breakfast bar? A breakfast bar, yeah. Breakfast lunch bar type thing. And so here we've got... it's good. It's good. Very good. Here we've got our powders. So the Moringa powder and the fine powder that you would have seen in the final product. Here's really a kind of daily intake. If you want to put your hand out, you can see what the product looks like. That's your Moringa powder, a very fine powder. It's used in smoothies, in shakes. Various people have different ways of taking the product. These are the capsules. Now, a lot of people don't enjoy the pungent flavour that Moringa has, so we've put these into vegan capsules, and so it's a lot easier to ingest. And then we've got the teas. It's not as finely ground as what you have in your hand there, and these are in tea bags, so you just pop it in your cup with some hot water and just let it settle, and you've got a very delicious tea. Thank you so much. It was wonderful visiting you, and I think it's an amazing product. Thank you. Thanks for coming out and sharing some time with us. Gideon, blijkbaar het jy 'n handleiding geskryf rondom hierdie goed. Ons het riglyne gegee vir kommersialisering van Moringa. Ek is nie 100% oortuig daarvan dat dit die ultimate is wat soos die mense dit wil bekendstel nie. Ek is positief oor die produk. Hy's 'n baie stabiele plant. Sy medisinale values is alom bekend. So hy definitief 'n mark. Ja. Kom ons kyk nou na die kommersiële lewensvatbaarheid en die strategiese implementering en die uitbreidingspotensiaal. Gideon, wys vir ons joune. Ek dink 15 is my baie gemiddelde produk, 'n gemiddelde potensiaal en 'n gemiddelde lewensvatbaarheid. En die rede daarvoor is ek dink ons is toegegooi met gesondheidsprodukte en daar's niks wat my regtig uitstaan van die produk nie. Wat my wel opgewonde maak van die produk is dit kan op 'n klein skaal beoefen word. So dit gee 'n lekker mark vir die informele sektor. Philip, 19. Die strategie wat geïmplementeer is as die boer kan gekontrakteer word dan namens hulle te groei, hulle verskaf hom dan al die materiaal wat benodig word en dan ook die afneem, want baie van ons boere is goed daar om iets te groei, maar die probleem wanneer jy met waarde toevoeg tot die boerdery, dan begin jy sukkel. So in hierdie geval dink ek daai strategie, dit hoef nie noodwendig net van toepassing op Moringa nie, maar as jy so besigheid in mekaar kan sit waar jy iemand kan help om jou te help met die bemarking, en ek sien dat daar meer as een lyn, die kapsules en dan die tee en al hierdie goeds. So daarvan hou ek die uitbreidingspotensiaal bietjie beperk omrede dit is area spesifiek ook, reg? En soos wat hy ook gesê het, daar is regtig baie kompetisie in hierdie gesonde vitamienaanvullings en minerale aanvullings. Kom ons kyk. 21. Ek het my meeste punte daar by die uitbreidingspotensiaal, met die klem op potensiaal. Ek sien die mark as die hele wêreld. So met 'n ligterige produk is in sy poeiervorm gaan gewig gaan nie 'n groot probleem is vir uitvoerkostes nie. So hulle kan die hele wêreld teiken. Ons het goeie klimaat, so ek dink ons het 'n voorsprong bo sekere lande. Dit sit hom in die 7de plek op 55. Gideon, baie dankie vir jou tyd. Ek hoop jy het dit geniet weer eens. Ja, ek het. Dankie. Ek hoop om jou weer te sien en ek hoop jou nuwe uitbreidingsgeleenthede werk goed. En ons sien julle volgende keer. Volgende week besoek Mali 'n groot familieonderneming wat onder andere met russies in die Laeveld boer. Philip kyk na sojaproduksie op groot skaal en ek ondersoek 'n boomboerdery in die Wes-Kaap.